Goeienaand, beloveds, wat 'n voorreg is dit weer eens om u te groet in die wondernaam van ons Here Jesus Christus, onze Heer, onze Meester, onze Koning. Amen. Wat 'n dag. Daar's baie wat met my sal saamstem, wat hierdie woord sal gebruik, as dit nie vir die Here was nie, sou ek hierdie dag nie kon deurgemaak het nie. Praise the Lord. Ek het self 'n baie interessante dag gehad. En, but God gets the glory. God gets the glory. Dus vanoggend wil ek saam met een van kennisse praat. Sien wie ook so voor my groot geword het, Brandon Murray. Amen. Goeie vriende, met sy pa gewees, saamgewerk, by Ellendale gevangenis, en hy is tans besig op die boot, doen sy werke daar, en ons het 'n geweldige goeie geselskap gehad. En jy weet, daar was gepraat oor die challenges wat hy ervaar op die boot, en hoe intensiewe, harde werk dit is om jy weet, vir 7 dae aan mekaar te werk. En maar aan die einde van sy geselskap sê dat die Here hou hom, as dit vir die Here was, het so 'n stuk van sy getuie daar met my gedeel oor voordat hy op die boot gegaan het, en wat 'n uitdaging hy in die gesig gestaar het. En die Here het hom bewaar en beskerm. En dit is 'n mooi getuienis, wanneer jy dink aan, jy weet, dit is nou 'n uitsonderlike geval, waar een ou sy getuie vertel, maar dink dit aan wat jy deurmaak, of deurgemaak het, om te wees waar jy vandag is. Daar is al baie van ons mense wie afbrekend is, en afkraakkrag is, en jy weet, as hulle maar net weet waar deur jy kom, sal hulle 'n ander deentjie miskien gesing het. Hulle sal miskien anders opgetree het. Hulle sal miskien 'n ander engel gebruik het om met jou, jy weet, oor sekere issues te praat. Maar as omdat ons mense nie altyd ingelig is oor waardeur die spesifieke persoon gaan, met wie hulle lelik en afjakkerig is. Nee, dis waarom, jy weet, daar so baie onsmaaklikhede in hierdie lewe is. Iemand sê dat die lewe is klaar taf buite, hoekom dit nog vir jou nog moeiliker maak. Dit was nou die een getuie, en dan het ek nog eens een, jy weet, oggend raak geloop, Johnny Coe, ons noem hom Otta, baie goeie gitaarspeler, en baie mooi afgerond. En ek het so 'n grap vanoggend met hom gemaak oor, jy weet, jy kan waar speel, jy kan watter tipe musiek speel, jy sal altyd die gospel flavor in so iemand se musiek hoor, om dit maak nie saak waar hy is nie. As jy in die kerk groot geword het, weet dit, jy kan maar wat se klassieke musiek speel, popmusiek of R&B of jy weet, wat 'n tipe musiek ook al daar is in die wêreld. Jy sal altyd die flavor van die gospel artists hoor. Daar's net iets uniek omtrent 'n musikant wat in die kerk groot geword het. Amen. Ek noem dit altyd vir my neef se seun,
wat goeie basgitaris is, ek is lief om vir hom ook te sê, jy kan maar hoe lekker kry met die sekulêre musiek en whatever die julle speel, maar jy hoor hierdie kerkflavor, hierdie gospel flavor in julle musiek, in jou musiek, want daar sekere engels wat hulle run, sekere goed wat hulle doen, wat jy net in die gospel arena kry. Amen. So ek het vanoggend heel wat met mense gepraat en so aan. Prys die naam van die Here. En terwyl ek met hulle praat, ek dink Bempie was nog my laaste gesels gewees. Dis nog Brandon. Hy was nog my laaste gesels. En die teksgedeelte in Psalm 34 kom na my toe. En dan daar's twee gedeeltes in Psalm 34 wat my oog vang, maar hierdie tweede gedeelte in die 8ste vers is vanaand waaroor ek wil praat, vir 'n kort tydjie. En ek wil jou, terwyl jy gereed maak vir bid, ook so inspireer dat jy weet, dat dit maak nie saak wat wie teen jou doen, of wat wie vir jou doen, of wat wie wil doen teen jou. We have a hope and a trust in the Lord. En dit kan niemand van jou wegneem nie. Amen. Die gedeelte kom by my in Psalm 34 en dis waaroor ek wil praat. Taste and see. Maak jou koppie koffie. Kry jou gereed. Skakel in en luister wat die Here vanaand vir jou wil sê. Nou die woord van die Here lees in Psalm 34. Ek wil graag net vir u aandag die derde versie lees in Psalm 34. En dit is 34 verse 3. En dit lees soos volg vir u aandag. Lees dit die Engelse vertaling in die King James Version. En dit sê die volgende: Oh, magnify the Lord with me, and let us exalt his name together. Oh, magnify the Lord with me, and let us exalt his name together. Net vir die aandag die vierde vers. I sought the Lord, and he heard me, and delivered me from all my fears. Die teksgedeelte van vanaand in die 8ste versie sê: Oh, taste and see that the Lord is good. Blessed is the man that trust in the Lord. Kan ek het weer vanaand vir jou aandag lees. Oh, taste and see that the Lord is good. Blessed is the man that trusts in him. Blessed is the man that trusts in him. Beloveds, vanaand is dit baie belangrik om te weet. It is very important to know. Tasting will give you an idea of what experience I had of the thing that I've tasted. Tasting will give you an idea of what experience I had with what I've tasted. You see, dit is waarom you can only speak or testify of something you have an experience of. This is very important to understand. You cannot speak of something that you have no experience of. You can only speak of something
of that thing that you've experienced, that thing you've went through, that challenge you've experienced, the sickness you had, got cured of it. You can only testify of something that you've experienced. Jy sien, dit is waarom die kerk se effektiwiteit by die venster uit is. Omdat ons oor goed praat, waarvan jy geen kennis het nie. Met ander woorde, die onkunde vier, dis hooggetye in die kerk van die Here. Want daar word goed genoem, jy het niks ervaring, niks deurgemaak nie, jy het geen ondervinding oor dit wat jy oor praat nie. Dis waarom daar geen effektiewe goed neergeleef word, wat mense nog trek na die Here toe nie. Dit is nie vir nie dat die skrif sê, dat 'n ware getuie, dit red lewens. As jou getuie nie eg is nie, as jou getuie nie waarheid in het nie, is dit net nog 'n storie wat vertel word. Want 'n ware getuie gaan iemand se lewe benat. 'n ware getuie gaan iemand se denke infiltreer. 'n ware getuie gaan iemand dwing tot by die punt van oorgee. Want as ek dink soos wat Paulus dit noem, aan die goedheid van die Here en wat hy vir ons gedoen het, dan wil ons uit ons siel uitspring, halleluja, van dankbaarheid. Goeienaand, Pastor Long, goed om u te sien, baie dankie dat ingeskakel is, thank you so much, God bless you. Dit is wat 'n ware getuie doen, dit bring jou tot by die punt van oorgawe. Die kerk het sy krag verloor, want dit wat getuig word, is geen ondervinding waardig nie. Pastor Long preek so 2 weke terug by die funeral van Apostel Ryan, 'n kragtige boodskap wat baie van ons mense verkeerd opneem, waar hy noem dat dit goed is om die skrif te gehoorsaam, wat hy dit verklaar dat ons moet onthou of bly by dit wat ons, of soos wat ons dit ontvang het. Amen. Hy maak hierdie voorbeeld en verduidelik hierdie gedagte. Jy kan, of kan ek dit so stel, het is goed om te bly by dit wat jy geleer het. Want in dit wat jy geleer het, is daar waardes. In dit wat jy geleer het, is daar lesse wat jy geleer het. En die goed het jou gevorm tot waar jy vandag is. But now, there's something that you need to do to take this thing further. Amen. Jy moet het verder kan vat. Want die vorige persoon wie jou lewe geïmpakteer het met hierdie waardes en kennis wat jy vandag het, is nie meer daar nie. Jou plig nou is om hierdie ding verder te vat en dan die volgende man, die volgende een vir wie jy mentor, halleluja, ook waardes en lesse moet leer van dit wat jy deurgemaak het. Dit is waar hierdie koortjie vanaf kom, kan ek het, maar miskien my verstil om te sê, dat die kerk, the church is moving on. 'n kerk wat stilstaan is 'n kerk wat stagneer en geen
einddoel in sig of in die oog het nie. But when the church is moving on from the one phase to the next, that is the ideal thing, hallelujah, for you to introduce the experience that you've had and testify that with the next person that you are mentoring. Jy sien, die probleem is, my liewe vriende, is dat ons konsentreer op dinge wat vir ons geen geestelike groei of waardes inhou nie. Ja. Die tweede ding wat vir my baie belangrik is dat ons nie gekonfronteer word, halleluja, of wil word met die waarhede van God se woord nie. Jy weet, jy wil net dit vat wat vir jou sin maak. En jy los die belangrikheid van God se woord eenkant. Die woord wat vir jou, jy weet, gaan mold, die woord wat vir jou gaan bou, die woord wat vir jou gaan stig, dit wil jy nie hoor nie. Jy wil net gestreel wees. Jy wil hoor, môre gaan ek dit het, oor 3 dae gaan ek 'n huis het, en oor 'n paar dae gaan ek 'n kar het. Jy wil hierdie tipe goed hoor wat vir jou geensins waarde, geesteswaarde of hemelswaarde inhou nie. So the word in the text is taste. And this is very important, and I want you to listen carefully now. The word is taste, which means in the ground text or in the Hebrew, it means to perceive, which means to become aware or being conscious of something or come to realize or to understand. Dit is wat hierdie woord perceive beteken. So what David actually says, beloveds, is that we must become aware of being conscious of the great God that we serve. And worship is not always going according to what we've planned. Oh, you see, we need to understand this. We need to be conscious of the great God that we serve and that we worship. You see, everything will not go according to what you think it will go to. Dit gaan nie altyd met jou goed gaan nie. Dit gaan nie altyd honkie-dorie met jou gaan nie. Jy gaan nie altyd goed in die guns het nie. Maar gaan ons dan nou die tuig neerlê as ons nie hierdie mooihede het nie, as ons nie hierdie pragtige woorde hoor nie, gaan ons die tuig neersit as ons nie gaan hoor wat die Here vir ons wil sê nie. Wat as die Here niks sê nie? Wat gaan my gesindheid wees? Wat gaan my gedrag wees? Gaan ek sê, Here, maar dit kan ons nou nie waar wees nie. U sê dan nou niks nie. Waartoe moet ek nou gaan? Dit is daai tyd, my liewe vriende, wanneer hierdie goed vir jou gaan sin maak, jou getuienis. Waar die Here jou gebring het. Hoe die Here jou gebring het tot waar jy vandag is. Jy kan nie die eer aan jouself gee nie. Want as jy terugkyk na dit wat jy deurgemaak het, dan sien jy die hand van die Here op jou lewe. Dit was nie altyd goeie dae gewees nie. Want as jy vanaand terugkyk, en dan kan jy aan God al die eer gee, want hy het die wonders gedoen. Beloved, I'm closing. Let's be thankful. Let's be grateful for what God has done in our lives.
This testimony, my friend, that you have could be the manner that the next person going through the same stuff needs to get victory of. Hierdie storie wat jy geskryf het van jou lewe, kan iemand anders se lewe red. We have to be thankful for the ways he made where there was no way, for the food that he put on your table when there was none, for the family that you have. Everybody is healthy. You have not suffered any losses yet. We need to be grateful, and especially when you are sick too. We need to thank God in every area of our life. Doesn't matter what you're going through, how your body condition is. You need to thank God, even just for the life that you're living. We need to be grateful. Beloveds, in closing, let this tasting of the goodness of Jesus, let this be manna for your life. Laat ons altyd weer daarvan dankbaar wees. Daar sê, kom proe en smaak. Jy sien, jy kan alleenlik praat van as jy geproe het. Jy kan alleenlik getuig van as jy kom proe het van hoe die Here smaak. Wat hy vir jou doen. Hoe hy het vir jou doen. Hy bring net 'n ander atmosfeer in jou lewe. Hy bring net 'n ander dimensie in jou lewe. Moenie jou rug op die Here draai. Jy het die Here nodig. Moenie dit wat jy nou deurmaak sien as vloek nie. Dit mag miskien net wees dat die Here vir jou druk nader na hom en vir jou vanaand hierdie voorreg gee om te luister na hierdie woord vanaand. Daai ding wat jy deurmaak, kan jy omgeswaai wees vanaand. En jou getuie kan iemand anders se lewe ook verander. My prayers tonight, my beloved friends, that God will bless you. My prayers that God will deliver you. That tonight, whatever you are experiencing, if you give this thing to the Lord, it might be the start of a new season for your life. Moenie alles net van selfspreek en dat verby gaan en sê, ag man, die Here dink nie aan my nie, ek bid al hoe lank al. Die Here kom nie vir my deur nie, ek bid al hoe lank al. Die Here luister nie na wat ek sê nie, ek bid al hoe lank al. Ons het nodig net om te glo. Luister na die laaste gedeelte van hierdie teks. Oh, taste and see that the Lord is good. Hoor wat sê. Blessed is the man that trusts in him. So geseënd sal jy wees as jy in die Here glo. Maak nie saak wat jy deurmaak en hoe lank jy bid nie. Jy sal geseënd wees as jou vertroue in die Here is. Mag die Here vir jou vanaand seën. Mag die Here sy aangesig oor jou verhef en jou vrede gee. Mag hy sy goedheid en sy guns altyd deur in jou lewe wees. Maar onthou, sonder die Here alles te vergeefs. Jy moet 'n wonderlike aand hê. Maak seker vanaand, terwyl jy geleentheid het, jy het nie nodig om te wag vir kerk nie, jy het nie nodig om te wag vir iemand om vir jy na die Here te lei nie. Jy kan self met die Here praat en vir die Here jou storie vertel. En terwyl jy met God praat, ook jou sonde aan hom bely.
Die Here is dan getrou en regverdig om jou na hom toe te trek en te sê, almal wie hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word. Jy kan vanaand een van hulle wees. Mag die Here vir u seën. Amen.